Die laaste naweek van Julie lyk meestal rustig oor Suid-Afrika met net tussen twee fronte aan lande gevloei wat ysige oggende gaan veroorsaak oor die binneland, maar die teenoorgestelde in die weste, veral die middag waar 'n noord-noordoostewind bergwinde of soos die suidwesters dit noem, oosweer gaan veroorsaak vir die kusgebiede van Namibië, asook dele van die Noord-Kaap en die Weskus, waar dit bo-gemiddeld warm gaan wees, veral die middag in die gebiede. Die grootste gevaar die naweek is die wydverspreide ligte ryp wat ons verwag in die oggende hier oor die binneland van Suid-Afrika en die suide van Namibië, met nog ligte ryp moontlik Sondag hier in die Vrystaat, asook dele van die Oos-Kaap en die Hoofveld van Mpumalanga. Ons windvoorspellingkaart wys hoe daai noord-noordoostewinde sterk gaan waai teen tye hier al langs die kus van Namibië. Dit gaan die bergwinde veroorsaak, so dit gaan ook stowwerig daar wees. Asseblief wees maar net versigtig. Stowwerig en dit gaan baie warm wees met temperature bo 30 en bergwinde wat ook lekker gaan optel hier al langs die Weskus. Weer bergwinde Sondag en dan gaan die wind ook so 'n bietjie meer noord draai hier oor die westelike binneland, wat ook nou gaan seker maak dit is warmer teen Sondagmiddag in dele van die Suid-Kaap. 'n Meestal droë Saterdag vir Suid-Afrika met net 10 tot 30% kans vir 'n paar druppels wat kan val oor die verre noordelike kus van KwaZulu-Natal Saterdag en Sondag, en dan teen Sondagoggend kan motreen ook val allangs die oostelike platore. Dit gaan 'n koue begin aan jou naweek wees, soos genoem, met minimum temperature naby aan 'n vriespunt. Ons kan sien in die Vrystaat, die Oos-Kaap, dele van die Karoo en die Hoëveld, waar ons ook ligte ryp verwag die oggend, wydverspreide ryp Saterdagoggend, en dan teen die middag weet ons dit gaan lekker warm raak hier in die weste as gevolg van die bergwinde, 30 in Alexanderbaai, 28 in Vredendal. Dit is koel tot matig in die groenskakering met maksimum temperature onder 20 en darm 20 in die noordooste. Weer 'n koue oggend, 'n Sondag met minimum temperature naby aan 'n vriespunt en ligte ryp in plekke. Teen die middag gaan dit warmer wees oor die binneland met 20 in Bloemfontein, 21 in Mahikeng, Johannesburg, 22 vir Vryburg en Pretoria. En dan nog warmer in die weste as gevolg van daai bergwinde, 34 in Alexanderbaai, 32 in Vredendal, 'n gemaklike 22 en sonskyndag vir die moederstad, asook in George en Oos-London. Dis eers teen volgende week Maandag wat ons nog 'n front het wat Suid-Afrika nader en hy gaan koeler weer en reënbuie inbring vir die suidweste. So dit gaan heel wat koeler wees volgende week Maandag in die weste met net 17 in Kaapstad asook in Worcester, 16 vir George, maar matig en sonnig oor die res van Suid-Afrika. Het gaan winderig wees hier oor die westelike binneland, maar temperature bo 20. Dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou naweek.